Sandy Turpin, and I'm going to be praying in Afrikaans. Here, maak me an instrument van uw vrede. Laat me liefde bring in die gees van vergifnis. Geer dat ek u geloof sal versprei en help me om hoop te bring. Mag ek die licht bring en vreugde skep. O Heilige Meester, geer dat ek nie so seer sal trag om vertroost te word nie, as om te vertroos, om begryp te word nie, as om te begryp. En mag ek altyd liefde bring. Want dit is deur te gee dat ons ontvang. Dit is deur te vergewe dat ons vergewe word. Dit is deur te sterwe dat ons tot die ewige lewe gebore word.